breek waarmee gebreek moet word. Met ander woorde, dis nie net half en half kyk in die spieël en sê, okay, dis nou hoe dit is, ek weet dit is so, maar nou is dit maar so. Nee, daar moet volgende aksie wees en dit is, ek moet breek daarmee. In Spreuke 28 vers 13 skryf Salomo, hy sê, wie sy sonde wegsteek, moet niks te goedste wag te wees nie, wie sy sonde bely, maar nie net bely nie, ook daarvan, afsien sal genade ontvang. So, hoe hanteer ek skuldgevoel? Ons het in die vorige punt gesê, waarop het neerkom, ek moet erken ek het 'n probleem, en ek moet dit bely. Ek moet voor die Here gaan en sê, Here, ek het 'n probleem. As ek nie by daai punt kom, dan gaan ek nie vorentoe gaan nie. Maar die tweede stap wat ek moet neem, is ek moet dit ophou. Ek moet breek daarmee, ek moet stop daarmee. En dis belangrik. Jesus se kruisdood is nie net daarom vir my vergifnis van sonde te gee nie. Dis natuurlik die groter deel daarvan, maar wat die Here wil doen, is hy wil ook vir my oorwinning gee. En dis belangrik, weet, om te lewe in die Here se genade, maar ag, weet julle, foei tog, ons is maar almal sukkelaars, nê? Jy weet, ek strompel maar van die een sonde tot die ander sonde. O, ek gaan vir ewig vassit in hierdie ding. En het mag wees dat dit is wat jy dink. Jy dink hierdie ding is maar nou my las om te dra, ek gaan dit dra. Nee, dit is nie. Die kruis van die Here Jesus is juist om daar, dat ek myself my ou lewe moet kruisig. Dit aflê en Jesus volg. Dit beteken per definisie, God het jou geroep om 'n oorwinnaar te wees. Amen. Ja, ons is nie losers nie, sorry vir daai Engelse woord, ons is nie losers nie, ons is oorwinnaars in Christus, om die ware te sê, Paulus in Romeine 8, ons is, paar ken hulle Bybels, ons is meer as oorwinnaars. Weet julle wat beteken dit? Dit beteken jy kom, jy kry ons jou eerste, tweede, derde, beteken jy kom nulste, nee nie rarig nie, hoor. Dit beteken jy breek rekords, en jy het 'n paar rekords om te breek in jou lewe, en jy moet die Here vertrou daarvoor, dat jy is meer as 'n oorwinnaar. Sê saam met my, ek is meer as 'n oorwinnaar. Sê dit weer, ek is meer as 'n oorwinnaar. Jy is meer as 'n oorwinnaar in die Here Jesus. En dit beteken, jy moet afreken met daai ou lewe, jy moet breek daarmee, jy kan nie net, ek en jy moet die siklus breek, ek kan nie aangaan nie. Natuurlik, hoe langer ek daar aangaan, hoe langer gaan ek daar bly. En daar moet 'n plek kom, wat ek sê, ek bely en ek bekeer. Here, hier is verkeerd, hier is die reg in die oë nie, as dit nie vir u reg is, is dit nie vir my reg nie, ek stop dit nou, dis klaar, dis verby. Dis my ou adres, ek bly nie meer daar nie. Ek bly nie meer daar nie, ek het nou getrek. Wie van julle het getrek? Getrek, daar is my ou adres. My ou vriende gaan soek my daar, ek is nie meer daar nie. Wie van julle onthou die kondensmelk? Kondensmelk is vir my die sinnebeeld van sonde. Ek kan onthou, 'n blik kondensmelk het R2.30 gekos, ek onthou toe die dierder as R2 raak, toe dog ek, joef, een van die dae gaan 'n brood R10 kos. En ek kan onthou hoe ek die kondensmelk gevat het, dan, hy het nie seker oulike goed gehad nie, die ryk kinders het die karamel gekoop. Ons het maar net die kondensmelk gekoop, dat jou ma het vir jou gekook, ek dink het werk dierder uit, maar in elk geval, dat jy gat ingekap, en dat jy geloop en saai. En dit was 'n kind se vreugde, nê? Ek weet 'n paar van julle gaan nou hier uitry, jy weet jou suiker laat dit nie toe nie, jy gaan 'n kondensmelk koop, net om my kind wees weer te celebrate in jou lewe, woe! En dan suig jy dit, nie probleem daarmee is, jy suig, en dan skielik, dan is dit nie meer lekker nie, dan is nie meer lekker nie, dan vat jy omtrent 12 ure om daai soet uit jou liggaam uit te kry, en dis hoe dit is met sonde, jy bietjie suig in die sonde en sonde, en dan skielik besef jy net, wat sy gemors dit in jou lewe bring. En wat moet ons doen? Jy moet ophou suig. Breek met daai lewe, kry weg daarmee. Daai ou lewe, jy's klaar daarmee. Jy's nou klaar met die dinge van 'n kind. Los daai blik kondensmelk in jou lewe. Dis nou finishing class, verby. Ek breek met dit. En dis belangrik, want Paulus sê dit in Efesiërs 4 vers 22. Hy sê, hou dan op om te lewe soos julle vroeër geleef het. Breek, sê breek. Breek met die sondige mense in julle wat deur julle sondige begeertes verteer word. Die probleem is, hier's die probleem. Die begeerte gaan nie weg nie. Wie van julle het skelmlus geraak vir kondensmelk terwyl ek nou daar gepraat het? Ja, die begeerte gaan nooit weg nie. Die probleem is nie om ontslae te raak van die begeerte nie. Die probleem is om in oorwinning te lewe oor daai begeertes. Want solank ek in hierdie dop is, hierdie vlees, gaan my lei na begeertes toe. En ek moet dit weet en ek moet breek met die gewoontes.